Goeiemôre, Dr. Matt wat praat. Ek is nogal baie lief vir golf en nou hou ek ouetjies op die golfbaan dop en nou hierdie ouetjies is beginners en ja, is altyd mooi om beginners te sien speel, want hulle het dalk die snaakste goeders wat hulle tevoorskyn bring met 'n golfstok en 'n balletjie in die hand. En nou hierdie een ouetjie sit hy die bal, hy plaas hy die bal in, dan swaai hy en net sodra hy moet kontak maak met die bal, is sy kop in die lug, dan kyk hy al waar gaan die bal, nog voordat hy hom raak geslaan het, maar dan slaat hy hom heeltemal mis. In totaliteit slaat hy hom glad nie raak nie. Hoekom? Want hy het sy oog van die bal afgehaal. En nou ja, en as jy jou oog op die bal hou, dan kan jy hom raak slaan. En dit werk so geestelik ook. Moenie jou oog van Jesus afhaal nie. Want as jy jou oog van Jesus gaan afhaal, dan gaan jy in totaliteit mis. Jy gaan alles mis rondom hom. Hou jou oë gefestig op die koning, hou jou oë gefestig op Jesus, en ek kan vir u verseker, dit is die goed wat u gaan deurdra. Hou jou oog op die koning van konings en moenie kontak verloor wat oogkontak betref nie. Herlewingsgroete.